Waaroor hierdie tyd van samesyn gaan? Die geskenk, dis 'n epiese gedig, geskryf deur Pieter Mostert. Die hemelse koerier klop aan die deur van my hart. 'N Pakkie vir my, met my naam daarop, die woorde daarop echo deur my gees. So lief het ek jou, hierdie pakkie is my geskenk aan jou. Oor kruis verbind en pakkie met 'n rooi lint. Ek maak dit versigtig oop, die inhoud. 3 tonele verdeel wat voor my afspeel. Wat sien ek? Bedryf 1, Eden. Lustigheid speel die verbode vrug, slang die oog van haar gees. Eet die vrug, man, jy sal soos God wees. Twyfel dussel gehoorsaamheid terug, begeerte speel haar oog se glimlag. Speel vrug, proet as haar hande, skei goed en kwaad se bande. Naaktheid hap die skille van haar oog se wag. In die aandwinkie het hy gefluister, waarom het jy nie vir my geluister? God dryf die mens uit Eden, gerubs bewaak toegang tot die boom van die lewe, met 'n swaard wat vlam en flikker, sonde besmet die aarde met dorings en dissels. In die sweet van sy aangesig moes die mens sy brood verdien, met smart moet sy vrou kinders baar en na haar man omsien. Bedryf 2. Verraai skotteltjie, Judas die Pasga. Prognose, Golgotha. Getsemani, emosie. Getsemani emosie, sy gees. Beker, angs, benoudheid, vrees. Bid sy druppels bloed, met Judas se kus weggeruk. Gegeesel, gevloek, gespot. In die binnenhof geboei gestaan, 3 maal verloon voor die haan kon kraai. Disippels die rug op hom gedraai, foltering geesel echo sy prognose. Kruisig hom, op Golgotha vasgenaal aan 'n kruis, spykers deurboor, naak en week, onderkleed en 'n doringkroon, bloed deurweek. Sy laaste asemteug kreet die kleed van duisternis. My Vader, in u hande gee ek oor my gees. Die prognose van u genade is volbring. Bedryf 3. Keuses. Ek sien my worstel in die doolhof van lig en duisternis. Grys areas maskere kompromie met die lig, gevange van die duisternis, vryheid van die lig, duisternis oorweldig, helder skyn die lig. Sy lig sproei reën stafies en keeltjies, in die oog van my hart neig ek steeds in die duisternis rond te tas. Ek sien myself staan in die deur van sy lig, koepels en naghemel oor my gees, skree vir helder, kolletjie vir kolletjie, sien ek hom tussen die sterre staan. Hoor ek sy stem vanuit die sterrelig. My kind, ek het geweet jy gaan rondtas in die duisternis. Daarom het ek die geskenk van my lig in jou duisternis ingebring. Karteer sy geskenk my lewe in die galaksies van sy ewige lig. In grenslose werelde van lig en duisternis, kies my gees die geskenk van sy ewige lig. Slotbedryf. Ek maak my geskenkpakkie met blydskap toe. Ek gee dit ook nou vir jou. Ja, aan jou. Jy wat nou hier luister. Ek deel ook sy geskenk aan my. Nou, met jou. Gelees deur Anton Bosch, Margaret Bennett en Koster Cronje.